Welkom bij Reboot. Ons is vandaag bij deel 3, Reboot jou huwelijk. Nou, dit is een lekker een. Rika, hoe lang is jullie nou getrouwd? Jij en papa, bedoel ik? 28 jaar. 28 jaar, dat is amper zo oud als wat ik is, nee? Ja, is dit? 29. Maar dat is mooi jaren, is mooi jaren. Nou, amper zo oud als wat jij is. Rika, nou, ik denk, ik weet niet of jij dit weet nie, maar voor ons sit, het ons het baie gehoor, nie net in ons eie gemeente nie, maar recht oor Suid-Afrika, mensen is niet gemaakt om in hokies te blijven. En ek dink COVID-19 het baie huweliksprobleme ontbloot. En nou specifiek op die huwelik, jy en papa is al lang getrouwd, wat se raad het jy vir huwelike wat rarig hulle het achtergekom, dinge is nie okay nie, reboot, hoe reboot ek my huwelik? Jy laat my nou dink aan die ou wat sê, wat is die betekenis van die universiteit 30 sekondes? Dit is een massale vraag, en ek denk, wat? Dit is briljant. Weet wat denk ek oprecht in my hart? Ek denk nie, mense beleef huweliksprobleme as gevolg van COVID-19 nie. Ek denk die mense sien die probleme wat daar was as gevolg van COVID-19. Ek denk die virus het die probleme gebring, ek denk hy dit net ontmasker. En wat ons terugbring by die gedachte dat het vir ons moontlik is om vir jare aan te gaan met ongelooflike ongezonde praktyke in ons verhoudinge met mekaar en ons manage dit, ons hanteer dit nie en weet, ons skuif het rond en smeer dit toe en gaan jare aan en weet jy wanneer gebeur dit die ou traditionele ding waar mense die eerste keer achterkom is wanneer die kinders die huis verlaat. Ja. En dan sit net die man en die vrou by die huis en baie tyd en niks om vir mekaar te sê nie en kom achter die hele huwelik was gebou op die kinders en nie meer op mekaar nie. Ja. Selfe ding wat jy my nou, jy weet ook, vraag. En wat ou terugvat jou na die basics toe. As jy nou dink die manier hoe ek en my vrou by mekaar uitgekom het, is ons het verlief geraak op mekaar en ons harte het na mekaar toe gekom. En daai het met rasseskrede toegeneem, die harte wat na mekaar toe beweeg, tot by 'n punt waar ons sê, die wonderlikste ding wat ons kan dink, is dat ons 'n leeftyd gaan saam wees. En dis hoe die meeste mense sy huwelike dan nou afspeel. En dis hoe hulle kom by die dag om te sê, voor God en sy gemeente beloof ek liefde en trou aan jou en alles en alle omstandighede. Ja. Dis hoe hulle daar kom. En dan verloor hulle daar die onsaglike ding en hulle harte begin van mekaar af wegdrywe in hulle besig wees en goed. En weer eens, niks soos 'n krisis om dit te ont... En dis waar ek 'n krisis verwelkom. Ja. Want daar is baie van hierdie baie gevaarlike goed in ons verhoudinge. Wat net, ons manage dit en ons gaan net oor, jy weet. Ja. En 'n krisis kom en het wys vir my, wow, voor hierdie ding te erg raak hier is het. En nou vraag jy vraag my so 'n briljante vraag. En ek moet een ding sê, en ek sê, die geheim is, oor hoe sit ons weer ons harte by mekaar, want dis die krisis. Wat is die huwelikskrisis? Wat, die feit dat sy die tandepasta in die middel druk en ek druk hom onder? Nee, dis nie die krisis nie, dis 'n irritasie. Dis nie 'n krisis nie. Krisis is wanneer ons harte van mekaar af wegdrywe. So, hoe doen ek dit? Hoe sit ek dit terug? Ha, dat is 'n briljante vraag. Maar dis wat baie mense nou ontdek het ook in COVID, in die lockdown tyd. Niemand skei as gevolg van COVID-19 nie. Ja. COVID-19 wys uit die probleme wat reeds al was. Ja. Dankie Rikert. Dis Reboot jou huwelik, saam met Johan en Rikert. Dankie Rikert.